Kom raak wil by die 2017 Spar Cricket Wilsfees. Partytjie onder die Karoo lig met sterre soos Jack Parow, Teens Jordaan, PJ Powers, Emma Adams, Kurt Darren en vele meer. Kom doen wilde inkopies by meer as 350 specialist stalletjies en geniet die safari smaak van krookos, goeie wyn en koue bier. Terwyl die kinders vermaak word in hulle eie 4 seisoene pretzone, besoek wilsfees.co.za en beplan jou wilde tyd vanaf Vrydag 30 Junie tot Sondag 2 Julie. Sien jou daar!